Eendag, lang gelede het die Pikkewyners lewensredder kompetisie aangebreek. Dit is die dag waarvoor hulle elke een 'n jaar lank geoefen het. Oefeninge wat help dat jy jou asem langer ophou. Oefeninge wat maak dat jou voetjies vinniger skop, jou vinnetjies vinnig klap, vlinder, swem, maal deur die water, net wat jy wil noem, maar sodat jy kan vinniger gaan. As ook baie spesiale, geduldige oefeninge van op die rotse sit en net die seestrome dophou. Kyk waantoe gaan die skuim op die water na die rotse toe, weg van die rotse af. Om die rotse, uit op die sand, diep in die see in. Want as jy nie die see se strome kan lees en sien nie, gaan jy verskriklik sukkel om 'n goeie lewensredder te wees. O, julle maar ou klein pikstertjie. Pikstertjie is 'n redelike klein pikkewyntjie, maar 'n baie sterk swemmer. Maar daar was een pikkewyn. Pikstertjie se groot vyand. Noem dit maar sy vyand, sy groot kompetisie. Dit was 'n pikswart pikkewyn. Met spierwit tierstrepe. Hy het somme koeler gelyk as die ander pikkewyne. Hierdie pikkewyn was uniek, maar ook sy naam was natuurlik die swart tier. Sy bynaam, nou klein pikstertjie. Julle pikstertjie het dadelik, net toe hy hoor die swart tier is op pad, sê hy, ja nee, ek gaan verloor, ek kan dit nie maak nie, hy is so sterk, ek kan nie. Nou daar moes ou pikstertjie se pappa kom, sê, hey pikstertjie, het jy in 'n doring getrap, dalk in 'n ysblokkie gaan sit. Hoekom mou jy so verskriklik? Papa, die swart tier kom, hy is te goed vir my, ek kan nie dit nie, papa. En sy pappa dink, wat? Ou pikstertjie, sê gou vir my, verloor jy al klaar nog voordat die kompetisie begin het? Ja, papa, hy is te goed, papa, kyk hoe bewe my beentjies. Kyk, en vir sulke nonsens was papa nie baie lus nie. Want ou pikstertjie is baie goed, hy is die vinnigste pikkewyn, nog niemand kom vinniger as hy swem die laaste jaar nie. En toe ou die swart tier pikkewyn op die strand stap, skree al die gul pikkewyntjies. Al die klein seentjie pikkewyne, nee jero! En nou pikstertjie kom aan. En sy pappa trek hom nader, gee hom 'n stywe druk en sê, pikstertjie, hierdie kompetisie is nie verby nie voordat dit begin het nie. Maak seker, jou kop bly gefokus om jou beste te gee. Nie wen nie, gee jou beste. En raai wat weet ek? Jou beste is baie goed. Jy en hierdie ou pikstertjie luister aan sy pappa se woorde, maar as hy begin sy beentjies bewe, dan sê sy pappa, al wat ek kan doen, is altyd my arms in die lug opsteek, en as jy daar in die see is en jy sien my arms is in die lug, wil ek jy moet onthou, gee jou nie jou grootste huiltrane nie, nie jou langste trane nie, nie jou hardste skreeu nie, of jou hardste piep nie, jou beste. Dis al wat jy nodig het om te doen. Ja, nou pikstertjie, julle, dit het maar baie gevat om moed in te praat. Nou, hy was nog besig om te dink, is hy baie lus vir hierdie? Skiet die skoot en hy dink, o gats, waantoe gaan ons? Wel met eens is al daardie pikkewyne, 'n massa in die see in, almal in sy ouderdomsgroep. Maar kyk, ou pikstertjie is klein. Maar pikstertjie het geleer om te swem, in verskriklike rowwe gespat en skop. As hierdie pikkewyne, dink hulle swem vlinderslag, is ou pikstertjie onderdeur en hy gebruik sy onderwaters. Julle in sy onderwaters is goed, want hy kan sy asem die langste ophou. Hy druk sy vinnetjies teen sy sye vas, hy skop sy voetjies op en af, met sy oogies net so skreefie oop, en dan gaan ou pikstertjie, skop vir skop, so rustig is wat sy asemhaling toelaat, kom hy onder die ander pikkewyne. Julle toe hy opkom, raai wat? Toe is daar net 3 pikkewyne voor hom. Natuurlik is die swart tier voor hom. Die swart tier is so rustig en kalm en arrogant. Hy swem sommer rugslag, maar ou pikstertjie het net asem geskep, 3, 4, 5 keer onder die water ingeduik. Swart tier draai hom en hy kyk agter hom en hy sien hy is lekker ver voor.
en hy hoor, daar agter hom, skree seemeeu, "Aah!" En toe hy omdraai, is daar ietsie wat spat. En wie was dit? Pikstertjie. Toe hy Pikstertjie omdraai hulle, want hulle swem in die see in, om 'n boei in die see. So klein, so ding wat dryf, met 'n ligtoretjie, lyk soos 'n paal, met 'n lig op die punt, 'n groen lig. En nou Pikstertjie vat die draai, en op pad net verby daardie draai, om daardie ding. Kom ou Swartier verby en sê, "Hey jou kroeker, jy kan nie voor my wees nie, jy kroek net." En nou Pikstertjie dink, "Ek het nie gekroek nie," en sy aandag is afgetrek. Toe sy oogies uitvee, toe sy besig met 'n dobber in die water en hy's bang, hy's begin te bewe. En hy dink, "O nee, ek gaan verloor." En sy oë dwaal oor die horison en toe op die strand sien hy net sy pappa se vinnes in die lug. En hy weet, "Wat maak pappa?" Hy sê vir my, "O nee," hy sê, "Fokus, gee jou beste." Kyk, ou Pikstertjie het net daar, swem een van die ander pikkewyne in hom vas, maar hy tuimel, en hy's daar onder die water, tuimel. En toe hy opkom, die wind het begin waai. 'n skielike rukwind, 'n storm het gebou op die horison, blits het begin slaan en dink, "Hoekom het ek dit nie gesien nie? Fokus ek nie? Waarmee is ek besig? Kan ek nie sien die storm is op pad nie?" Heeltemal het begin swem. Van daar af swem hulle reguit na die seegrot toe. Die seegrot is 'n tonnel wat onderdeur 'n punt van 'n eiland loop, onder die grond deur. Geen asemhaling plek nie, net donker tonnels. Links, regs, uit. Nou, Pikstertjie is op pad soontoe, maar kyk, die Swartier, hy skaat tussen daai tonnels in. Verdwyn sy pote. Agter hom is ou klipskulp, ander pikkewyn onderin. Pikstertjie is op pad en hy's in daai tonnels in. En al wat hy onthou is sy pappa se vin in die lug en hy moet fokus. Wat gebeur as jy verdwaal in die tonnels? Waar gaan jy asem kry? Dit is mal gevaarlik. Links, regs. Pikstertjie kom uit aan die ander kant. En hy sien, klipskulp is voor hom. Die Swartier is seker mal ver voor. En net so 3 hale verder is hy by klipskulp. En hy sê, "Klipskulp, sjoe, daai Swartier swem, hy is ver voor." Klipskulp is, nee, ek is eerste by die tonnel uit. Hy is iewers in daai tonnels. En Pikkie dink, wat lewensredder kompetisie. Ons is hier in die tonnels en waar is daai Swartier? Klipskulp sê, "Wel, hy moet maar vir hom kry, hy is arrogant, mislik en lelik met almal, hy wil net altyd beklei, hy moet nou vir hom kry, ek gaan vandag wen." En nou klein Pikkie draai om. Hy sê, "Ek is besig met 'n lewensredder kompetisie. Wat help die kompetisie? Jy wen nie kompetisie, maar jy red nie 'n lewe nie." Hy draai om. Terug aan daai tonnel, maar nou kom 'n pikkewyn van vooraf. Een vir een en hy moet links, regs. Hier gaan hy en hy moet oppas vir hulle almal. Net so skraap hulle verby hom. En na die derde links toe vat hy nog 'n links. Want hy weet daar is 'n tonnel wat afdraai. Hy kom daarin, en daar is die Swartier besig om met sy voetjies te skop, om 'n laaste bietjie suurstof teen die dak van die grot te kry. Hy stres, hy weet nie meer waar is op, af, links, regs. Hy's net soos, help my, skree hy. 'n Klein Pikstertjie pop daar langs hom op. En skrik daai Swartier eers en dink, dis net jy, wat kom jy hier maak? Kom jy saam met my verdrink? En 'n Pikstertjie sê, "Hey, fokus, ons gaan lewendig uitkom." "Ag man, ek wil nie meer klaar maak nie, want ek kan nie meer wen nie." En Pikstertjie sê, "Wen is nie alles nie, gee jou bestes wat my pappa gesê het." "Ag my, los my uit." Maar Pikstertjie besluit, hy gaan hierdie vat nie. Pikstertjie duik af, hy gevang 'n seekat, laat die seekat om sy rug vasklou, hy vat daai seekat se ander pote, sit dit om 'n Swartier en sê, "Hou op jou asem, hier gaan ons." Want kyk, Swartier kan mou. Want toe onder die water swem, kan Swartier nie meer mou nie. En 'n Pikstertjie skop, en Swartier wil eers links, hierdie kant toe, daai kant toe. Hy besef, hierdie Pikstertjie is 'n sterk swemmer. Sterker as wat hy gedink het. Hy word sommer saam gesleep. En hy wil nog beklei, hierdie kant toe, daai kant toe. Pop hulle uit by die water. Aan die ander kant, en al die pikkewyn is voor hulle, is heel agter. Swartier wil net daar moed opgee, sommer hier op die klippe gaan sit, op die rots en sê, "Ek is klaar met kompetisies, want ek kan nie wen nie." Pikstertjie sê, "Gee net jou beste van jou af, dis wat my pappa gesê het." En hulle begin swem. En nou Swartier het maar saam geswem. En terwyl hulle so swem, dink Swartier, "O, ek gaan vinniger.
Ek gaan vinniger, maar hy besef, elke keer kan Pikstertjie vinniger swem as hy. Op die strand aangekom is hulle wel, heel laaste, maar raai wat? Al die pikkewyne het gestop voor die wenstreep. 'n Tonnel gemaak. En nou Pikstertjie en Swartier is op pad na die wenstreep toe. Nie een het die wenstreep oorgesteek nie, waar almal wag vir klein Pikstertjie. En die Swartier sien, haha, hulle is almal dommies, kyk hoe wen ek, en daai Swartier swem vooruit, deur die tonneltjie, oor die wenstreep, en al die pikkewyne skree, Jippie, waa, jy's die beste, en Swartier staan, en hy buig voor almal neer, hy sê, ja, kyk net, ek's die beste, maar hy besef, almal se rug is na hom toe gedraai. Almal kyk vir klein Pikkie wat nader kom. Julle Pikkie is nog op pad om die laaste paar treetjies na die wenstreep toe te gee. Toe tel die pikkewyne op en whoopie, gooi hom in die lug. Julle, hy doen sommer 3 somersaults. En toe hy uiteindelik oor die wenstreep gaan, toe vat ou Swartier sy blad. Hy skud hom en sê sy vinnetjie, hy sê, jy is die beste swemmer. Al het ek vandag goud gewen, gee ek dit vir jou, want jy het gewys, jy het die beste karakter, jy het jou beste gegee, jy het nie opgegee nie, jy is 'n voorbeeld vir ons almal, ek kry skaam vir wat ek gedoen het. Nou ja, Swartier het sy goue medalje vir klein Pikstertjie gegee, en Pikstertjie het hom reg teen sy kamermuur gaan hang, en hy onthou altyd, gee jou beste, en lewensred is belangriker as wen.